Hallo en welkom by Trolley Nuus. Ons weet jy is baie lus vir nuus, so kom ons gaan na Cornel met sy insetsel. Welkom by Trolley TV. Ek is hier by die Voortrekkers se jaarlikse spele en dit gaan baie lekker wees. Geniet julle die hele Ja! Christmas! Dankie, Cornel. In Olimpiese nuus, Suid-Afrika het nou al 3 goue medaljes verwerf. Die Olimpiese spele Is werklik 'n plek waar helde gemaak word. Derek Redmond didn't finish in first place in the 1992 400 meter. He didn't finish in second, or third, or fourth. He and his father finished dead last. But he and his father finished. Terwyl ons van sport praat, Kom ons gaan na Stefan met die het geraai sport. Hallo, ek is Stefan Diedericks met die sport. Baie geluk aan ons beginners hokkiespan wat in hul pool liga wedstryd gewen het en nou teen Oranje in die finaal speel. Rugby. Baie geluk aan ons onder 15s en onder 16 A's wat hul Vrystaat Liga toernooi gewen het teen JF. Die telling was 17-0 en 8-5. Ons onder 15 A's en eerste span speel ook in die Kovsie Sentrale Rugby Streekskampioenskappe. Baie geluk aan ons netbal spelers. Hulle het gemengde uitslae behaal, maar ons is nog steeds baie trots op hulle. Dankie, Stefan. Hierdie is 'n baie groot week. En die enigste mense wat daaroor kla, is die onderwysers. Maar ons wens nog steeds vir julle sterkte toe met julle studies. Onthou asseblief van die kompetisies. Daar is twee hierdie week. Die eerste een is Trollies Got Talent. Jy het 'n kans om wonderlike pryse te wen deur net jouself te wees. Ons ander kompetisie is die duif kompetisie. Dit is nog steeds oop tot volgende week Vrydag. As jy aan 'n naam kan dink wat beter is as mevrou Koertsen, los net asseblief jou naam hierso in die kommentaar of by www.facebook.com/hoërskoolsentraal. Net om seker te wees, nie jou naam nie, die naam wat jy gedink het. Ja. En as jy name van die twee kleintjies ook kan uitdink, kan jy R10 ekstra wen. Okay, as jy gewonder het hoekom dit so koud is hierso, kom ons vra vir BW met die weer. Sneeu in Traliela. Sneeu nogals hard. Ek verwag so iets sal in die warm Vrystaat. Dit is omtrent 'n sprokies. Bitterlik koud, sal ek sê. A tropical heat wave. But Oh, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping. And I Nog brought sneeu. Waar jy kyk, is sneeu. Hoekom is die juis sneeu? Wel, eerste rede is, dit is baie plat en dit lyk soos vlokkies. Snow, let it Dit is nou 'n bietjie moeilik om te sien op kamera wel, maar as mens nader gaan kyk, sal mens dit sien soos 'n Kersfees. Is dit sulke klein kristalletjies, dit lyk soos boontjies wat uit die ys in die middel van die punt uitsteek. En dit kan mens duidelik sê dis sneeu. Waar ysreën weer baie druppels is wat ys en dan reën. En waar kapok weer meer sulke, soos sê, slushpuppy is wat reën. Genoeg sneeu om sneeubal te maak. Care if it's 10 below. You're sitting by the fire's cozy glow. Dankie BW, ek bedoel, dankie BW. Onthou om julle jaarbladgelde te betaal by die finansiële kantoor. R175. Annika en Carmen is nog steeds in Parys. Alles sal miskien volgende week terug wees. Dit was dit vir hierdie week. Bly warm. En onthou om volgende week weer Trolley TV te kyk.